Goeiedag, ek is Arnold Olivier, voorzitter van die Annelie Olivier Ouethuis in Rehoboth. Ons wil ons borge bedank vir hierdie wonderlike idee en geskenke wat hulle vir ons gegee het. Fabio Farm, Dulux, Pick and Pay, alle producten wat hulle vir ons gegee het. En dan ook natuurlijk MNZ, want die personeel van Cosmos en die goederen moest in Rehoboth kom. So ek wil ook vir hulle baie dankie sê vir dit wat hulle vir ons doen en dan ook natuurlijk aan Cosmos. Ons is vier personen op die raad van die Annelie Olivier Ouethuis. Ek, Arnold Olivier, Dominee Heinz Meton, Seppi Eigap en Jessica van Wyk. Ons het 25 ou mense by ons en dan 8 werksmense wat achter hierdie personen kyk. Het is baie uitdagings wat die Ouethuis het, nie net financieel nie, maar ook in termen van menselijke hulpbronne wat ons kan help om die reparaties te doen by die Ouethuis. So ons soek nie net geld nie, ons soek ook mense wat vir ons kan kom help, wat die herstelwerk kan doen by die twee Ouethuise wat ons het as gevolg. Omdat die Ouethuise alreeds baie oud is en hulle baie reparatiewerk nodig. So, die Ouethuis was deur my ma Annelie Olivier beginne en dit is in 1983 alreeds gewees. En hierdie Ouethuis was die Rijnse Laarskool. En so dit is een baie ou gebouw. So ons het baie reparaties wat ons moet doen. So u is welkom om ook dit te doen. U kan ook vir ons kos voorsien. Enige vorm van kos, skoonmaakmiddels en dan natuurlijk die menselijke hulpbronne. Ons het ook mediese personeel nodig. Verpleegsters kan vir ons kom help om na jou mense te omsien, na hulle toe om te sien. So die uitdagings is groot en as jy aan iets dink, kom asseblief na ons toe, kom help ons. En geef vir ons idees hoe ons dinge kan verbeter en dat alles sal ook baie welkom wees.